Oké, okay, hallo julle allemaal. Baie welkom bij vanmiddagse sessie. Ons gaan het probeer niet te lang uittrek nie. Ek hoop julle is allemaal wakker. Ek wil gou gou praat oor 'n paar goedjies. Vir die ouens wat nou by kom, het asseblief nie vergeet om jou van voorletter en studentenommer in die chatbox te sit nie, asseblief. Oké. Okay. Die eerste ding waar ek wil praat is oor die fantastische toets wat julle geskryf het, wat julle fantastische gemors was en julle fantastische julle alies gesien het. Nou, dames en heren, jy weet wat, kom ons praat gou-gou daaroor en ek is daar vreselik ernstig. Baie van julle sit op die oomblik op moedverloorse vlakte. Jy voel jy werk jou agterwêreld af en jy sien niks in ruil daarvoor nie. En weet jy wat, jy moet nie nou gaan staan en moedeloos raak nie. Wat jy nou moet doen is om vir jouself te vra, maar wat doen ek verkeerd? Hoekom sien ek nie of pluk ek nie die vrugte van my harde arbeid nie? Hoekom kry ek nie resultate vir die feit dat ek verskriklik hard werk nie? En dan is hier, ek dink, as jy dan dit vir jouself moet eerlik antwoord, dan gaan jy vir jouself heel waarskynlik sê, wel, ek lees nie my vraag ordentlik nie. Ek dink, dit is omtrent, ja, dit is die grootste probleem wat tans onder julle bestaan, en dit is dat julle nie julle vraag ordentlik lees nie. Die tweede groot probleem wat julle tans ondervind, is dat julle verkeerd leer. Julle doen oefeninge en oefeninge en oefeninge dat by julle ore uitloop. As jy nou voorberei vir die eksamen, dan praat jy van die wat 4 of 5% gekry het nie, julle doodgewoon het niks gedoen nie. Maar baie van julle alles wat hard werk, voel jy doen al hierdie oefeninge, maar wat nou? Dames en heren, want dan doen jy daardie oefening soos 'n bobbejaan. As julle nie gaan in daardie oefeninge met 'n intelligente bril op jou gesig na gaan kyk nie, en vir jouself die hoekoms en die waaroms en wat is die beginsels en wat moet ek eintlik uit hierdie vraag uitgevat het vorentoe na 'n soortgelyke vraag toe, soortgelyke inligting toe. Ek dink julle kan wel met my saamstem as jy na vraag 3 die toets gekyk het. Daar's niks gevra wat jy nie gedoen het nie. Die bietjie moeilike gedeelte was die vereffeningskorting, maar dis nie dat jy dit nie gedoen het nie, jy het dit gedoen. So, julle moet gaan kyk, waar moet ek, hoe moet my benadering rondom leer en vrae beantwoord verander? Want as jy dit nie gaan verander nie, gaan jou toetsresultate ook nie verander nie. Nou, wil ek jou daarom 'n bietjie moed inpraat en vir jou sê, dat, jy weet, hier is die 6de jaar wat ek vir die eerstejaarsklas gee, en my ondervinding tot nou toe was, die eerste toets het nooit te hard gegaan nie, maar die ouens kon hulle toch half deurtrek met hulle skoolkennis. Nou, julle skoolkennis is bietjie meer beroerd as normaalweg, as gevolg van COVID en dat julle nie normale jaar gehad het nie, daaroor het dit nie so groot bydrae gelewer om julle te help deurkom nie, julle het maar eintlik maar nog steeds gesukkel. Maar die tweede toets is altyd die jawbreaker. Dit is altyd die ding wat die studente op die grond slaan, want dis die eerste toets wat hy skryf, wat hy nie kan homself verlaat op enige rare kennis wat hy op skool opgedoen het nie. Dit is suiwer universiteitswerk. Nou, dit is hoekom die tweede toetsresultate altyd baie sleg was. Nou die derde toets wat die studente altyd geskryf het, was in die semestertoetsweek en dit was julle eerste toets gewees. En dan het hulle gewoonlik wakker geskrik en hulle het begin werk en hulle begin regwerk om het reg fokus en begin leer en al die mooi goed te doen wat ek nou vir julle sê julle moet doen. En dan het altyd met hulle beter gegaan in hulle derde en hulle vierde toets. Een wegval toets, so een van hierdie vrottes het weggeval, so die impak op hulle deelnamepunt was nie so erg, soos wat het op hulle deelnamepunt gaan wees. Want jy het nou twee vrottes achter die blad, so ek hoef jou nie te vertel dat die 26ste Mei se toets absoluut van kardinale belang is, dat julle daar moet deurkom nie. Dames en heren, jy moet 'n hengse effort gaan insit vir die 26ste Mei se toets. So ek is hier so volgende week Maandag, Dinsdag, obviously Woensdag as ek nie hier nie, maar julle skryf Woensdag.
En nou, wat die skrywer aanbetref, het ek so bykie van een, ek sit so bykie tussen die duivel en die blouse. Ek weet julle die middag het julle allerhande faciliteringsaktiwiteite enzovoort enzovoort. Is daar een probleem om woensdagochtend 8 uur te skryf, van 8 tot 10, as ons daai slot kan uitboek vir die toets? Het iemand een probleem? Kan julle vir my sommer in die chatbox sê? Of iemand het sê, sommer unmute yourself en dan sê net vir my, het julle een probleem vir 8 uur die ochend? Nee, graag nie, mevrou. Reg so. Is het reg so? Kan ek om reel dan vir 8 uur die ochend? Ok. Ja, ja. Alright. Want ek wil hê ons moet om so gauw as moontlik aan die pad te kry. As ek hom nie 8 uur maak nie, kan ek hom nie die middag van 2 uur maak nie, want jy het allerhande ander aktiwiteite. Ek kan hom nie die aand 6 uur maak nie, want wat van die ouens wat na 'n internetkafee of 'n ding toe moet gaan om te gaan toets skryf? Ek kan nie verwag daai mense moet op 'n taxi vir ding klim en in die middernagtelike ure rondry nie. Okay, dan gaan ek hom probeer skeduleer vir 8 uur en dis fyn. Dit help my baie. Okay. Ek wil vir jou sê, toets eense gemiddeld na die hermerke, ek is klaar met die hermerke, jylle punte, as jy hermerk ingestuur het en jou punt het verander, dan behoort jy dit gesien het op die foonies, dat jy dit draag gemaakt soos ek aangegaan het. Die gemiddeld van die toets is nou 34%. So, as jy 34% gekry het, dan is jy aan paar. As jy meer as dit gekry het, dan is jy mooi die gemiddeld. En as jy onder dit gekry het, oogat, dan het jy, dan is jy glad nie naby aan die speletjie nie. So, dames en here, al wat ek vir jou sê is, moet asseblief nie nou met negatiewe gevoelens na die vak kyk. Weet jy wat, met 'n negatiewe mindset, soos die Engelsman sê, nee, maak jy jouself so negatief, dat jy in elk geval nie op iets positiefs kan konsentreer nie. Kom ek en jy vergeet nou, van klastoets 1 en 2, ons kan nou absoluut op hierdie aarde niks daaraan verander nie. So, ek kan nie, jy kan niks, maar niks verander om dit te verander nie. So vergeet daarvan. Maar jy kan nog iets doen aan die 26ste Mei se toets. Jy kan nog iets doen om te doen die eksamen. Nou kom, ek wil net vir jou sê, ek weet nie of julle weet nie, maar daar is 2 eksamen geleenthede, nie? As jou finale punt nie by 50% uitkom, by die eerste eksamen geleentheid, en ek praat van jou finale punt, soos jou deelname punt, plus jou eksamen punt gedeel deur 2. So as jy na die eerste geleentheid, die eksamen, die 50% het nie, dan gee ons ook vir jou 'n tweede geleentheid. So in die tweede geleentheid, die eksamen vraestel, kry jy dan weer 'n kans om jou punt tot by 50 te kry. Jy het 50% nodig om aan te gaan met die tweede semester se ACCC. So alles is nie doom en gloom nog op hierdie stadium nie, daar is nog hoop, daar is nog 'n manier dat jy jouself kan deurtrek met moeite en verdriet en baie inspanning, en dames en here, ek is rarig hier om jou te help. En oor daardie rede het ons toe ook besluit om aan julle hierdie face-to-face, gesig tot gesig, kontakklasse te gee die 2 weke voor die eksamen. Nou, ek wil gou-gou vir julle wys hoe lyk die storie. Wat is hierdie nou? Kan julle dit sien? Sê dit iemand ja of nee? Ja, mevrou. Dankie, mevrou. Alright. Nou, daai week lyk so iets. Ons gaan net van die knapie ontsla raak. Daar's hy. Daai week gaan so lyk. Ons het op die eerste maandag, hierdie is na die 31ste Mei, het ons 'n sessie wat geskeduleer is van 12:30 tot 13:45. So al ons sessies is 1 uur en 45 minute lang. Nou, ons het net 'n beperkte aantal lokale wat deur die universiteit aan die skool toegeken is vir hierdie tipe aktiwiteite. En hierdie lokale is groot lokale, maar as gevolg van die COVID compliance gemors, kan ons bijvoorbeeld hierdie lokaal sit oor die 300 studente, maar met COVID en social distancing en al die lelike goed, kan ons slegs 73 studente akkommodeer in 'n sessie.
Nou, die eerste ding wat ek vir jou wil sê, is die forensiese studente skryf in daardie sessie in. Ek dink hulle begin 2:00 die middag, skryf hulle forensies. So, daar was die hele, as jy forensiese student is, dan kan jy outomaties, kan jy nou nie daai sessie gaan bywoon nie, want jy gaan in die hektyd. Maar hierdie sessie wat ek met jou gaan hou op die Dinsdag, gaan basies min of meer dieselfde sessie wees. So dan gaan jy nie en jy woon die maandag sessie by nie, maar dan kom jy en jy woon die Dinsdag sessie by. Jy sal nie sien die lokaal wat in ons geallokeer is vir die Dinsdag sessie kan maar 60 mense onder COVID vat. So in totaal kan ek 133 Afrikaanse studente akkommodeer en julle is seker omtrent so 150 Afrikaanse studente. Nou daar is natuurlik studente wat nie spesiaal kan pots toe kom net vir hierdie 2 weke nie. Ek verstaan dit geheel en al. En daaroor sal alles wat in hierdie sessies wel gedoen word, opgeneem word en dit sal beskikbaar gestel word aan hierdie studente wat dit nie kan bywoon nie. Daar was die heren, die skool het 'n baie harde houding wat hy nou inneem teen studente wat nie lewendige sessie soos hierdie Zoom sessie bywoon nie. En hulle het besluit, en jy het gesien in daai skrywe wat ek vir jou gegee het op die Foonie, hulle het besluit dat indien jou klas deelname of jou klas bywoning, dis eintlik die woord, indien jou klas bywoning nie 80% ten minste is nie, gaan jy in elk geval nie eksamentoelating skryf nie. So ons gee nie vir jou 'n punt omdat jy klas bywoon nie, maar ons penaliseer vir jou as jy nie ten minste 80% van klasse bywoon nie. So daaroor sal hierdie nie 'n opgeneemde sessie wees nie, maar 'n sessie wat gelivestream word. Sodat ek kan kyk wie neem deel aan hierdie sessies wat dan plaasvind. Nou sal jy ook sien, as ons kyk na die maandag sessie, het ek daar 'n sessie met jou van 12:30 tot 2:15, maar het ek ook maandag hierdie lokaal wat ek vir hulle gevra het, kan ek nie maar aangaan nie. Nou die eerste sessie is geskeduleer binne klastyd, so niemand kan my klas, kan vir my kom OA vir die feit dat ek vir julle daardie sessie klas gee nie. Maar vir die opsionele een, hier was dan optional, daardie opsionele een val buite my tyd wat ek eintlik met julle het. Maar nou weet ek ook, is 2 weke voor die eksamen en ek weet vakke soos B-man het in elk geval nog nooit eers aan die gang gekom nie, so daar gaan minder as niks aan nie. Ekonomie miskien gaan julle dalk iets sê en wiskunde miskien, maar ek twyfel vir die ander, ek dink die ander kan julle redelik reël. So ek dink vir 2 weke vir die eksamen gaan baie van julle se werk dalk vir die semester alreeds afgehandel wees. So ek voorsien nie verskriklike probleme vir jou om daardie opsionele sessies by te woon nie. In die opsionele sessie gaan ek basies net nog verder aanborduur op dieselfde onderwerp wat ek in die eerste sessie gedoen het. Maar ek reken en ek voel regtig waar baie positief. Ek moet nou nog gaan uitwerk. Ek het nog nie mooi my kop vir myself uitgewerk presies wat gaan ek met julle doen nie. En hoe ek dit gaan doen nie. Ek moet dit nou alles sal ek nou nog op myself uitfigure, maar ek dink julle gaan baie waarde hieruit kry. Goed, en dan dieselfde geld dan vir die Dinsdag. Die Dinsdag is ek meer gelukkig want op die Dinsdag se sessie is die opsionele sessie in dieselfde lokaal. Hy gaan nou net 8:00 begin en dan die werklike sessie wat jy moet bywoon begin dan 9:45. So dan bly ons sommer in dieselfde lokaal. Die probleem met hierdie lokale is tussen hierdie sessies laat hulle 30 minute toe om die lokaal te ontsmet en te sanitize en die vader weet wat alles te doen voordat daar weer 'n groep kan inbeweeg. So die akkommodasie die universiteit is verskriklik erg oor hierdie hele al hierdie COVID reëls en regulasies. So ons sal daarby met bly. Jy gaan daar met sit die hele tyd met 'n ou maskertjie op. Ek staan gelukkig agter 'n skerm want ek kan jy gaan my nie hoor in daai lokale as ek nou nog met 'n maskertjie moet aanpraat nie. So dit is vir my belangrik dames en here dat jy moet weet vir die tyd jy moet al hierdie goeders by nakom. So julle kry Maandag en Dinsdag is dit die Afrikaanse groepse sessies. En dit is dan vir 2 weke. Hierdie week van die 31ste af tot en met wat ook al die datum is.
En dan die week daarop van die 7e tot die 11e juni. Okay. Jy moet jou plek bespreek as gevolg van die gebrek aan kapasiteit om daar die Google vormpie vir ons te voltooi. So, dan sê jy dat die Google vormpie is rarig baie belangrik. Jy moet hom voltooi as jy hom nog nie voltooi het nie, sodat ons presies weet hoeveel studente ons verwag om op te daag. Is daar ook? Yes. Mag ons al die sessies bywoon of mag jy net een dag se sessie bywoon want as gevolg van die kapasiteit? Jy moet net een dag se bywoon want anders te vat jy die plekkie weg van iemand anderste. So dit is hoekom ek die twee sessies, die twee dae kan ek so sê, gaan presies dieselfde wees. Die werklike sessie plus die opsioneel gaan presies dieselfde wees as die werklikheid en die opsioneel vir die tweede sessie. Dames en heren, as jy in Engels die werk doen, al is jy Afrikaans sprekend, maar jy swat in Engels, en jy het geregistreer as 'n Engelse student, dan moet jy die Engelse sessie bywoon asseblief. As jy geregistreer het as 'n Afrikaanse student, dan woon jy die Afrikaanse sessie by. Okay. Want ek gaan as ek die Afrikaanse sessie doen, gaan ek suiwer Afrikaans kan nie suiwer. Ek gaan nie al die begrippe in Afrikaans gee. En wanneer ek die Engelse sessie doen, gaan ek al die begrippe in Engels gee. So ek gaan dan net Engels praat. So jy moet besluit, gaan jy by die Afrikaanse lot inskakel of gaan jy by die Engelse lot inskakel? Dis presies dieselfde werk. Maar as jy Engels swat, asseblief woon dan eerder die Engelse sessie by, sodat ons die Afrikaanse ouens ook almal min of meer, want jy is ja, wel hierdie jaar is die Engelse groep groot, maar ek dink die Afrikaanse groep is nog steeds die grootste groep tussen die twee. Is daar nog vrae oor hierdie face-to-face goeters? OK. Dan, dames en here, wil ek praat oor voorraad gegaan. Ek wil gaga praat met julle oor voorraad. Kom nou. Right. Kan julle hom sien? Julle behoort hom te kan sien. Dames en heren, wat moet ek weet van voorraad? Nou, daar is 'n hele standpunt, IAS 2, wat gaan oor voorraad. En wat baie belangrik is, jy moet altyd, onthou, hierdie jaar fokus ons nie so erg op teorie nie. Maar van volgende jaar af, saan julle boots and all in die wêreld van IFRS. En julle handboek vir volgende jaar, jok ek nie vir jou nie, ek sal vir jou wys, as jy my kantoor kom, hoe lyk jou handboek? Hy het omtrent 500 bladsye. Plus 'n vraagboek wat apart is. So, jy sal gaan sien wanneer jy regtig volstoom begin met IFRS. Kan jy nie rekeningkunde doen as jy nie die teorie ken nie. Jy moet daai standpunt basies uit jou kop uit ken voordat jy die somme kan doen, want die teorie skryf vir jou voor hoe moet die somme gedoen word. In hierdie jaar raak ons net letterlik aan 'n paar van hierdie standpunte. Maar in elke een van hulle waarin ons raak, is daar basiese kennis wat van jou verlang word wat jy moet weet. Nou wat moet ek weet wat uit IAS 2 uit voorkom? Die eerste ding is, wat sluit ons in by die kosprys van 'n voorraad item? En as jy nou daai PowerPoint slides gaan kyk, dan het ek vir dit baie mooi opgesom. Ek sê, dit sluit alle kostes in wat ek aangegaan het om daardie voorraad item wat ek wil verkoop, my besit te kry en my in staat te stel om daardie item te kan verkoop. Met ander woorde, hierdie hoofkomponent gaan nog altyd die aankoopskoste van daai voorraad item wees. Hy sê maar as daardie item, as ek moes gereeld dat daai iemand daai item by my kom aflewer het, dan daai afleweringskoste ek moes ek aangegaan het om die voorraad item in my besit te kry. As ek hom nie my besit het nie, kan ek hom verkoop nie. So daai afleweringskoste, dit word nou deel van die kosprys van die voorraad item.
Vraaggelde. Nou, alsjeblieft, je weet, ik vang jullie altijd uit, want jullie kan ons nie lees nie. Vraaggelde moet je baie mooi lees. Is het op aankope of is het op verkope? Want as het vraaggeld op aankope is, dan is het een noodzakelijke aankoopskoste en hy moet gekapitaliseer word. Maar as het vraaggeld op verkope is, dan gaan het nie oor die aankoopstransaksie van die voorraad item nie, dit gaan oor die verkoopstransaksie van die voorraad item. So vraaggeld op verkope is een normale bedrijfsuitgave, hy word as een normale uitgave in my inkomste staat erken, hy vorm glad die gele al die deel van voorraad nie, want dit het niks met voorraad uit te waai nie. Dit gaan oor die verkope beentjie van daardie items. Enige invoerheffing of enige ander heffing wat nie terug eisbaar is nie. Nou as jy dus ek 'n BTW ondernemer is en ek koop van 'n ander BTW ondernemer aan, kan ek daar die BTW gaan eis as insetbelasting? Ja. En om daardie rede kan ek dan nie BTW gaan deel maak van die kosprys van 'n voorraad item nie. Maar as ek is soos, wat was het, Benedix, nee, in Benedix is ek nie 'n BTW ondernemer nie, maar ek gaan koop voorraad aan van 'n BTW ondernemer. As ek nie vir BTW geregistreer is nie, kan ek BTW gaan eis? Nee. Met ander woorde, nou word daardie BTW wat deel van die faktuurprys is, daardie BTW kan ek nie gaan eis van iemand nie, so dit is 'n nie terug eisbare heffing. So nou word daardie BTW deel van die kosprys van die voorraad item. So wat kapitaliseer ek dan? Wat vat ek dan aan my voorraadrekening toe? Die totale faktuurwaarde. Wat vat ek normaalweg na my voorraadrekening toe as ek vir BTW geregistreer is en ek koop van 'n BTW ondernemer aan? Die BTW uitgesluite faktuurprys. Maar nou onthou, as ek 'n korting gekry het, kom ons praat oor handelskortings. As ek 'n handelskorting gekry het, wat sou die faktuurprys gewees het na die handelskorting afgetrek is? En as ek 'n BTW kan eis op daardie faktuur, dan gaan my aankoopskoste natuurlik wees na handelskorting afgetrek is, met ander woorde die faktuurprys, en dan natuurlik kan ek die BTW gaan eis, so gaan die BTW ook uitbetaal. Toelaag vir vereffeningskorting, so het nou net krediteure gedoen. Wat het gebeur wanneer ek van 'n toelaag of van 'n vereffeningskorting gebruik kan maak? Waar ek 'n toelaag gaan skep by die aankoopstransaksie, het ek mos al klaar die voorraadswaarde minder gemaak met die toelaag gedeelte wat ek na my toelaagrekening toegevat het, nê. So met ander woorde, alle vereffeningskortings, die wat ek oorspronklik erken het en dan natuurlik benut het, of in 'n geval waar ek nie toelaagrekeninge gebruik nie, maar ek ontvang dan by betaling van daai voorraad item 'n vereffeningskorting, al sulke kortings moet natuurlik afgetrek word wanneer ek die kosprys van die voorraad item wil bepaal. So ek weet nie, ek weet nie of dit vandag se som was of Stacy was of een of ander som nie, maar daar het ek gegaan en ek gesê dit kan op en ek sou wees kan nie onthou nie. Daar het ek gesê okay, kom ons vir die aankoopsprys. Ons haal hom, dan haal ons die korting uit want die prys wat hulle vir my gegee het was voor enige kortings. So dan moet ek die handelskorting uithaal en ek moet die vereffeningskorting uithaal. En dan moet ek onthou wat was die BTW gewees, dit was by Benedix. So baie belangrik, gaan kyk hoe werk hierdie hele ding, wanneer ek wil by die finale kosprys van 'n voorraad item uitkom. Waar ek voorraad eers moet installeer, voordat ek dit kan gebruik, nou, jou kan sê, hoe, waarvan praat jy nou? Daar sê, kom en sê, ek verkoop 'n verskriklike hoë item wat hoog is in tegniese type van kennis wat ek nodig het om daardie item te kan gebruik. Dis een of ander fancy machine. Maar dit is rarig waar ek moet regtig, sonder om tong in die kies te sê, eers op 'n kursus gaan om hierdie flippende ding te kan gebruik. Nou, wat gaan ek nou doen? My verkoopspersoneel moet dan ten minste weet hoe werk hierdie item wat hulle gaan verkoop, want die klant, die potensiële klant, gaan vir hom vra hoe werk hierdie item voordat hulle daardie item gaan koop. So dit kan baie maklik wees, dat ek my ouens eers moet gaan stuur vir opleiding, so dat hulle kan weet hoe werk hierdie baie tegnologiese produk van my, wat ek dan moet gaan verkoop.
Nou, jy sien, wanneer ek my mense moet stuur vir opleiding, daai opleidingskostes, alhoewel dit eintlik noodsaaklik is vir die verkoopstransaksie, jy het niks uit te waai met die aankoopstransaksie nie, en daaroor gaan ek nie opleidingskostes kapitaliseer nie. Dit kan ook wees dat daar een of ander installering van toepassing is om daardie masjien in so 'n toestand te kry dat ek dit kan verkoop. Nou as dit die geval is, dan sal daai installasiekostes wat ek moet aangaan om daardie ding gereed te kry vir verkoop, dit sal gekapitaliseer word. Enige administratiewe kostes, so enige salarisse, bemarkingskostes, dames en here advertensiekostes, ek hou 'n groot partytjie. Ek nooi almal uit om hierdie nuwe produk wat ek gaan verkoop te kom besigtig op my perseel. Dit mag jy nie kapitaliseer as deel van die kosprys van daardie bates nie. En dan 'n ander ouetjie wat hierdie jaar vir jou, hierdie jaar gaan jy geen stoorkostes mag kapitaliseer nie. Volgende jaar gaan jy sien dat daar wel enkele uitsonderings is waar ek stoorkostes mag kapitaliseer, maar vir jou doeleindes vir hierdie jaar, wanneer jy sien dat daar stoorkostes aangegaan is om items te stoor, dan mag ek daardie kostes nie gaan kapitaliseer en deel uitmaak van die kosprys van 'n voorraad item nie. OK. Dan is dit baie baie belangrik dat jy voorraad waardasies kan doen. Nou in Suid-Afrika word daar net 3 metodes toegelaat waarop jy voorraad kan waardeer. Voorraad kan gewaardeer word, nommer 1 op die spesifieke identifikasie metode, nommer 1 op die eerste in eerste uit metode en nommer 3 op die geweegde gemiddelde metode. Dan sê jy met daardie 3 metodes van mekaar kan onderskei, jy met daardie 3 metodes kan toepas en jy moet presies weet hoe moet ek te werk gaan om by die antwoord uit te kom van my eindvoorraad, sowel as die waarde van die koste van verkope te kan bereken. Nou hier is dit verskrik, nou ek hoop jy maak aantekeninge, ek hoop jy lê nie op jou bed en snor terwyl ek nou hier aan ta nie. Maak 'n baie groot aanteken vir jouself. Jy moet gaan en jy moet gaan kyk, hoe pas ek hierdie metodes toe as ek 'n deurlopende voorraadstelsel gebruik? En hoe pas ek hierdie 3 metodes toe as ek 'n periodieke voorraadstelsel gaan gebruik? Dames en here, gaan dit weer sê. Vir Woensdag moet jy baie mooi weet, hoe gaan ek die waarde van eindvoorraad bereken? En van koste van verkope bereken, wanneer ek een van hierdie 3 metodes gebruik, op beide, nommer 1 die deurlopende voorraadstelsel metode, en 1 op die periodieke voorraadstelsel metode. Daar is verskeie maniere wat ek moet volg om by die antwoord uit te kom. Tot my af. So maak seker, groot asseblief, dat jy dit kan doen, dieselfde som op beide metodes kan doen, deurlopend en periodiek, en by die regte antwoord uit te kom, veral vir Woensdag. OK, nou ek het ook al vir jou gesê, ek dink ek sê dit hier somewhere, ek weet nou nie waar nie, maar ek gaan dit in elk geval nou vir jou sê, waar jy 'n vraag kry, en jy sien iets van eenhede, jy het soveel kilogram dit aangekoop, of soveel meters dit, of soveel eenhede van dit, nee. Dan berei jy jou antwoord voor op 'n tabel metode. En die tabel metode werk so, ek het eenhede, aantal eenhede, ek het 'n totale waarde, en ek het 'n prys per eenheid. Dames en here, as jy daai tabelformaat gebruik in jou antwoorde, het jy al jou inligting wat jy nodig het op daardie tabel. Jy weet tot nou toe het ons vir jou in toetse joernale gevra. En die rede daarvoor is baie eenvoudig, want as ek vir jou joernaal vra, dan kan ek sien of jy die debiete en krediete verstaan, wat jy duidelik nie verstaan nie, wat jy by asseblief moet bybring. Maar jy weet op 'n stadium gaan ek vir jou definitief openbaarmaking vra. En wanneer ek vir jou openbaarmaking vra,
moet jy baie mooi gaan dink oor wat vra ek jou. Kom ek sê, ek vra vir jou die voorraadnota tot die staat van finansiële posisie soos op 'n datum. Dan moet jy self weet, maar jy weet wat kom in die staat van finansiële posisie? Eindvoorraad. En as ek vir jou inligting gee van wat hierdie jaar plaasgevind het of hierdie periode plaasgevind het, moet jy in jou kop 'n duidelike padkaart hê van hoe gebruik ek daardie inligting om by eindvoorraad uit te kom. En daarvoor het jy definitief nodig nommer 1 gebruik hy deurlopend of periodiek, dis die heel eerste belangrike ding. En dan het jy sy voorraadwaardasie metode nodig nommer 2 om by die eindvoorraad uit te kom. So ek gaan nou nie vir jou stapsgewys lei by die paadjie af nie. Jy moet self weet wat se stappe moet ek volg om by die eindvoorraad uit te kom. En dan om daarby uit te kom, moet jy hierdie ouetjie onthou. Ek moet eers my eindvoorraad se syfer bereken. Nadat ek daai syfer moet in my voorraadrekening in die grootboek vasgelê word. Nou dit maak nie saak of ek op 'n deurlopende stelsel is en of ek op 'n periodieke stelsel is nie. As ek op 'n deurlopende stelsel is en die waarde van my werklike voorraad verander, met ander woorde gaan tel die goed, ek het 10 van dit, 20 van dit, 50 van dit, ek kry 'n waarde aan daai 10 items, 50 items en 20 items, ek kry 'n totale voorraadwaarde en dit moet wees wat gaan die balans of die saldo wees op my voorraadrekening se saldo soos op jaareinde. As ek 'n deurlopende voorraadstelsel gebruik en my grootboekse saldo is nie gelyk aan hierdie waarde wat ek bereken het van fisiese voorraad voorhande nie, dan moet ek my grootboekse saldo gelyk maak aan hierdie waarde. So as my werklike voorraad voorhande minder is, die waarde daarvan minder is as die saldo in my grootboek, wat moet ek doen? Ek gaan daai saldo moet minder maak. So ek gaan my voorraadrekening krediteer en ek gaan 'n voorraadverliesrekening debiteer. Dan sê jy dat teen watter rekening word voorraadverliese afgeskryf op jaareinde? Teen koste van verkope. Teen koste van verkope. So wat gaan ek hier, wat is my eindsaldo? My eindsaldo in my grootboek gaan dan gelykstaande wees aan die kosprys van die werklike voorraad voorhande. Wat gaan gebeur in 'n periodieke voorraadstelsel? In 'n periodieke voorraadstelsel gaan presies dieselfde gebeur. Ek gaan en 'n probleem daar is, ek het nie 'n voorraadrekening met 'n saldo nie. Want ek het my begin voorraad uitgehaal, ek het dit oorgedra koste van verkope toe. So ek lê dan met 'n blank rekening. Ek wil nou die waarde van eindvoorraad in my boeke insit. So ek het dit goed getel, ek het 'n waarde op dit geplaas en nou debiteer ek my voorraad met daai stelsel en ek krediteer koste van verkope. So op beide van hulle eindig ek dan op met die kosprys van die goedere wat ek getel het, wat werklik voorhande is. Nou sê IAS 2, dis baie mooi, ek is trots op jou, maar jy moet nou een stapie verder gaan. Gaan maak 'n sommetjie, sê IAS 2, en bereken die netto realiseerbare waarde van daardie voorraad wat in jou boeke lê. Nou realiseerbaar beteken teen watter prys kan dit verkoop word? Onthou ek sop jaareinde. Dit gaan oor teen watter prys kan dit verkoop word? Met ander woorde die prys in die toekoms, die prys in die volgende finansiële jaar, die prys wat ek kan kry as ek môre hierdie item verkoop. Wat gaan ek kry vir daardie item? Dit is wat realiseerbaar beteken. Teen watter koste kan dit môre en oormôre teen verkoop word? En dan die woord netto het hy bygebring en hy sê netto gaan daaroor. Hy sê as ek sekere noodsaaklike kostes moet aangaan om hierdie verkoopstransaksie te laat plaasvind. Hy sê dan moet jy daardie kostes gaan aftrek van die verkoopsopbrengs wat ek kan ontvang wanneer ek hierdie goedere sal verkoop om by 'n netto realiseerbare waarde uit te kom. So ek hoop julle verstaan nou wat is netto realiseerbare waarde. Hy sê teen watter prys kan hierdie items wat op my rak, daar staan my rakke vol goed. Hy sê dit is pakgat. Hy sê maar wat teen watter prys kan ek dit gaan verkoop? En as ek dan nou daai prys uitgewerk het en sê wow, wag net 'n bietjie, is daar nie noodsaaklike kostes wat ek moet aangaan om daardie goed te kan verkoop nie. Nou hier moet ek katvoet loop vir goed soos byvoorbeeld verkoopskommissies.
Verkoopskommissie kan een noodzakelijke koste wees, maar dit hoef nie noodwendig of noodzakelijke koste te wees nie. Wanneer sal verkoopskommissie een noodzakelijke koste wees? Dames en heren, waar ek 100% op my agente my verlaat om daar die items te gaan verkoop en ek verplig is om aan my agent een sekere kommissie te betaal wanneer die verkoopstransaksie dan realiseer. So dat is nie een ander manier nie. Ek het 'n klomp agente in die veld en ek is 100% van hulle afhankelijk om 'n verkoopstransaksie deur te kry. En wanneer hulle dan hierdie verkope laat plaasvind, dan moet ek om 'n sekere persentasie verkoopskommissie betaal. Dan is dit 'n noodsaaklike koste, want sonder daai agent gaan ek nie een enkele item verkoop nie. Wanneer ek nie 100% op hulle aangewese is om my verkope te laat plaasvind, met ander woorde, ek sit met 'n hele winkel vol goed, ek en ek daar inloop en ek as die klant kan besluit, ja, ek gaan daai ding koop, en ek gaan daai ding koop. Dis nie noodwendig dat die ou my moet help nie, ek kan myself self help, ek hoor het partykeer is lee in my oor en jappiekie, kan hy help jou, ek kan myself help. Ok, maar partykeer kan jy nie self help nie, vir alles jy sekere spesifieke items soek, maar in so geval, waar het jou keuse is om van 'n verkoopspersoon gebruik te maak, dan op daar is die onderneming nie aangewese op daar die verkoopspersoneel om die verkoopstransaksie te laat plaasvind nie. En dan is verkoopskommissie of agentenkommissie een normale uitgawe. Hy gaan glad dan nie in hierdie berekening in ag geneem word waar ek netto realiseerbare waarde wil uitwerk nie. So dames en heren, baie belangrik dat jy bepaal wat is netto realiseerbare waarde. Ook baie belangrik dat jy verstaan dat hierdie is een sommetjie wat ek op een stukkie papier doen. Vat my pen en ek doen die som en nou as ek die som sal antwoord het, dan gaan ek terug na my proefbalans of my algemene grootboek toe en ek sê, ok, in my algemene grootboek die voorraad daar teen 100.000 rand. Met ander woorde, wat was dit? Dit is die waarde van my eindvoorraad gewees, wat ek getel het, so ek is happy gewees dat dit gelykstaande is aan die fisiese voorraad voorhande, so kosprys. Hy sê, maar, nou het ek gaan toets, wat kan ek kry vir hierdie voorraad as ek het môre gaan verkoop en ek sekere onkostes moet aangaan om dit te kan verkoop? En dan werk ek en het uitgewerk dat my netto realiseerbare waarde is net 95.000 rand. Dan moet ek gaan, dan moet ek sê, ok, IAS 2 sê, voorraad moet getoon word teen die laagste van kosprys of netto realiseerbare waarde. So nou is my netto realiseerbare waarde die laagste een van die twee. En nou moet ek my voorraad gaan afskryf van 100.000 rand af na 95.000 rand. So nou krediteer ek my voorraad met 5.000 rand en ek debiteer 'n netto realiseerbare waarde afskrywing rekening wat 'n uitgawe rekening is. En daar as ek praat oor van handelsvoorraad, dan word daar die uitgawe rekening teen my koste van verkope afgesluit op jaar einde. Maar IAS 2 sê ek moet hierdie toets op alle klasse voorraad items gaan uitoefen op jaar einde. Dames en heren, in een handelsonderneming, met andere onderneming wat goedkoop en verkoop, gaan jy twee type voorraadklasse hê. Die eerste type gaan handelsvoorraad wees, die goed wat ek koop en verkoop, en die tweede een gaan verbruiksvoorraad wees. Wat is verbruiksvoorraad? Dames en heren, as ek skryf hoeftes gaan aankoop en as nog oor op jaar einde, dan is dit verbruiksvoorraad. En dit word as deel van my voorraad en my voorraad nota getoon en dit gaan deel van my voorraad syfer uitmaak wat op die gesig van my staat van finansiële posisie verskyn. As ek bijvoorbeeld trokke het wat ry, ek is vervoerbesigheid en ek het my eie depo waar ek my eie diesel tanks aanhou wat ek gebruik om my trok om vol te maak. En daar is nog diesel oor op jaar einde. Dis verbruiksvoorraad. Ek het nog nie gebruik nie, so die waarde wat ek plaas op daardie voorraad wat nog voorhande is, die diesel wat voorhande is op jaar einde, dit gaan deel van verbruiksvoorraad wees, wat in my nota gaan verskyn en dan uiteindelik deel uitmaak van die bedrag wat ek toon as voorraad op die gesig van my staat van finansiële posisie. So, IAS 2 sê, ek moet ook vir daardie type items in netto realiseerbare waarde toets gaan uitvoer. Kom ons sê, ek het diesel aangekoop
teen argumente onthaalwe R20 'n liter. En toe sien die regering lig en die wêreldpryse van petroleum val en wat ook al. En nou, nadat ek daardie aankope gemaak het, word diesel nou verkoop en verhandel in die mark teen R10 'n liter. Dames en here, dan moet ek my diesel voorraad gaan afskryf, nie teen die kosprys van R20 'n liter nie, maar ek moet dit gaan toon nou teen R10 'n liter. So ek gaan daardie R10 'n liter gaan ek nou moet afskryf as 'n netto realiseerbare waarde afskrywing. Omdat diesel nie my handelsvoorraad en my handelsaktiwiteit is nie, kan ek nie my netto realiseerbare waarde afskrywing gaan afsluit teen koste van verkope nie, want dit het op hierdie aarde niks uit te waai met hierdie items wat ek koop of verkoop nie. So dan gaan daardie netto realiseerbare waarde afskrywing, daai uitgawe gaan dan as 'n normale bedryfsuitgawe onder die bruto winslyn getoon word in my staat, my inkomste staat. OK. So ek hoop jy het hiervan 'n groot aantekening gemaak. 1. Weet wat is realiseerbaar? 2. Wat beteken netto realiseerbaar? 3. Wat is die verskil tussen 'n voorraadverlies en 'n netto realiseerbare waarde aansuiwering? 'n Voorraadverlies ontstaan wanneer ek my voorraad gaan tel, 'n waarde op dit plaas en dit gaan vergelyk met my grootboekrekening en dit is minder as my grootboekrekening se saldo, dan skryf ek my grootboekrekening se saldo af om die waarde van fisiese voorraad voorhande te reflekteer. Dis 'n voorraadverlies. Wat is 'n netto realiseerbare waarde afskrywing? Wanneer ek my werklike voorraad voorhande se waarde neem en ek gaan vergelyk dit met wat kan ek kry as ek daardie voorraad items môre in die mark gaan verkoop nadat verpligte kostes daarteen bereken is en nou moet ek gaan kyk is daardie netto realiseerbare waarde laer as my kosprys, moet ek weer eens 'n afskrywing gaan maak, maar hierdie keer is nie verlies nie, hierdie keer is 'n netto realiseerbare waarde afskrywing wat ek moet gaan maak. Dan sê jy, kom ons vat hierdie dieselvoorraad van my, daardie voorbeeld waar ek nou gegaan het en ek het my dieselvoorraad nou gaan afskryf want die netto realiseerbare waarde is soveel minder. En nou toon ek my dieselvoorraad in my boeke argument van taal wat teen R20,000 in plaas van die kosprys van R40,000, nê? So ons sê die dieselvoorraad was gelykstaande aan R40,000, maar ek moes 'n 50% gaan afskryf omdat die dieselpryse in die mark halveer het. Nou het ons tanks was vol diesel gewees. Nou kom ons in die einde van maand 1 in die nuwe jaar. En intussen het wat ook al in die wêreldmarkte gebeur en nou lê diesel se prys op R15 per liter. Dan maar my boeke uit, ek het afgeskryf na R10 per liter toe. Wat moet ek nou gaan doen? Ek hoop jy maak 'n aantekening. Niks. Want wanneer ek daai diesel gaan verbruik, dan gaan ek outomaties en wanneer ek nuwe diesel gaan aankoop, gaan ek outomaties daai rekeninge regtrek. Onthou, toe ek dit afgeskryf het aan R10 te eet, het ek 'n uitgawe rekening daarmee alreeds gedebiteer. Hulle prys is nou hoër R15,000, maar wanneer ek weer 'n keer gaan aankoop, gaan ek teen R15 aankoop en wanneer ek vir daai diesel gaan gebruik, gaan ek teen die R15 gebruik. So, wanneer 'n netto realiseerbare waarde omswaai in die nuwe finansiële jaar. Met ander woorde, ek het iets afgeskryf na 'n sekere prys vir 'n eenheid toe, maar in die nuwe jaar, nadat ek my state gefinaliseer het, het die situasie omgedraai en die netto realiseerbare waarde van daardie selfde items het nou dramaties verbeter. Dan doen ek niks. Daardie situasie sal homself regstel soos en wanneer ek daardie items gaan verbruik. OK. Hiuso sê ek net vir jou, jy moet dit op elke klas voorraad item uitvoer. Ons gaan in die tweede semester vervaardigingsrekeninge doen en dan sal jy sien dat jou klasse voorraad items aansienlik uitbrei. Dan het ek rou materiaal wat 'n klas voorraad item is. Ek het werk in proses dis 'n klas voorraad item. Ek het voltooide goedere is 'n klas voorraad item en hy vervang dan die handelsvoorraad in 'n normale handeldryf onderneming. En ek gaan nog steeds verbruiksvoorraad hê. So op elke een van daardie klasse gaan ek nou 'n netto realiseerbare waarde toets moet uitoefen.
Die interessante ding daarso is bijvoorbeeld wat IAS 2 vir my sê, hy sê vir my, okay, ek gaan nou die netorealiseerbare waarde gaan uitwerk van rou materiaal en van werk in proses en van klaarprodukte. Hy sê maar wanneer my netorealiseerbare waarde laar is as my kosprys op rou materiaal en my netorealiseerbare waarde laar is as die kosprys van werk in proses, hy sê dan moet ek nog 'n stapie verder gaan. Dan moet ek gaan kyk hoe lyk my netorealiseerbare waarde op voltooide produkte. Hy sê as my netorealiseerbare waarde op voltooide produkte baie hoër is as die kosprys van die voltooide produk, dan hoef ek geen aansuiwering te gaan maak vir rou materiale en werk in proses nie. So my voltooide produk is die ou wat die kitaar slaan. Hy gaan dan bepaal of het nodig is om 'n netorealiseerbare waarde afskrywing te gaan doen op rou materiaal en werk in proses. Kom ek sê dit weer vir jou en maak 'n aantekening. Waar ek sit in 'n vervaardigingsonderneming situasie, het ek rou materiale, werk in proses, voltooide produkte en verbruiksvoorraad. Dis my klasse voorraad items. IAS 2 sê jy moet op elke klas 'n netorealiseerbare waarde toets gaan doen. Hy sê in so 'n geval waar ek vind dat my netorealiseerbare waarde op rou materiaal laer is as die kosprys van rou materiaal en of die netorealiseerbare waarde op werk in proses laer is as die kosprys van werk in proses, dan moet ek gaan kyk hoe lyk voltooide produkte. Hy sê en as ek by die voltooide produkte kom en my kosprys is baie laer as die netorealiseerbare waarde van my voltooide produkte, hoef ek geen aansuiwering te maak vir rou materiaal en werk in proses nie. So voltooide produkte is die ou wat die deurslaggewende faktor is by daardie besluit om 'n netorealiseerbare waarde afskrywing te maak. Alright, kom ons kyk nou op 'n baarmaking. Dit is baie baie belangrik. Die eerste een is ons rekenkundige beleidsaantekening. En dan sê jy daai standaardwoorde en jy moet daai woorde uit jou kop uitken, want jy moet nie jou interpretasie van wat jy dink in die nota staan vir my skryf nie, want dan gaan jy nul kry nie. Die eerste sin wat jy moet sê is kosprys word getoon teen die voorraad word getoon teen die laagste van kosprys of netorealiseerbare waarde. Die eerste en eerste uit gemeente gemiddelde of spesifieke identifikasie voorraadwaardasie word gebruik. So watter een ook al van toepassing is op daai vraag, dit gaan dan daarin gaan. En dan moet jy vir die leser gaan verduidelik wat is netorealiseerbare waarde. Jy moet sê die netorealiseerbare waarde van die voorraad is gelykstaande aan die verwagte verkoopsopbrengs van hierdie items nadat enige verpligte verkoopsonkoste daarteen verreken is. Dan sê ek klaar met my beleidsaantekening. En dan gaan ek na my regte voorraadnota toe. So in daardie voorraadnota word alle klasse voorraad plus dan of kosprys of netorealiseerbare waarde uiteengesit. So klasse voorraad gaan dan oor wat teen watter waarde lê my voorraad dan die finale waarde. Met ander woorde as ek die afskrywing gemaak het na netorealiseerbare waarde, dan wys ek daardie netorealiseerbare waarde as die waarde van voorraad hierso teen kom ons sê handelsvoorraad of verbruiksvoorraad. So ek toon dan daardie verskillende klasse, die waarde van daardie klasse, ek tel dit alles bymekaar en dit is die totaal wat ek op die gesig van my staat van finansiële posisie gaan toon. Indien ek hierdie jaar wel 'n netorealiseerbare waarde afskrywing gemaak het, dan moet ek gaan toon of gaan wys dat daar wel so afskrywing was. Jy moet die feit noem, jy moet die bedrag noem en jy moet die rede vir die afskrywing noem. Baie keer vind daar 'n netorealiseerbare waarde afskrywing plaas omdat sekere voorraad items miskien verouderd is. Hulle bekeer niks nie, maar daar's 'n nuwe model op die mark gesit en nou wil mense nie meer die ou model koop nie. En dit veroorsaak dan dat sy netorealiseerbare waarde onder sy oorspronklike kosprys daal. So dan moet jy daai feit vermeld. Jy moet gaan sê ek het R3000 geafskryf op hierdie produk as gevolg van die feit dat daar 'n nuwe tegnologies gevorderde model wel beskikbaar is en dat die verkoopswaarde of die verkoops aantreklikheid ekskuus van hierdie item redelik verminder het. Dis op die waterval.
So as ek 'n afskrywing gemaak het, wat moet jy die feit vermeld, die bedrag vermeld en die rede daarvoor vermeld. En dit is natuurlijk een sinnetjie wat ek skryf in my voorraadnota onder die totaal wat ek gekry het na ek hierdie goed by mekaar getel het. Nou waar ek vir jou vra die waarde van eindvoorraad en of koste van verkope te bereken, hier het ek al klaar van gepraat, gaan kyk, as jou voorraad, wat is die proses wat jy moet volg? Nommer 1, gebruik ek 'n periodieke stelsel, gebruik ek 'n deurlopende stelsel. Onthou deurlopend, gaan ek stapsgewys, oh, dis 'n ding wat ek vir julle wou sê. Dan is julle in daai toets wat julle geskryf het, toets 2, sê die vraag baie spesifiek. Jy moet die joernale in datum volgorde toon. Dan moet jy dit in datum volgorde toon. Jy kan nie net vir die eindresultaat gee nie. Jy moet vir my sê, op die eerste het dit gebeur, op die vijfde het dit gebeur, op die tiende het dit gebeur. Nou dieselfde hierso, waar ek werk op die deurlopende voorraadstelsel, dan moet ek elke beweging gee. As ek op die tweede aangekoop het, dan moet ek die aankooptransaksie te boek gaan stel. As ek op die sesde verkoop het, dan moet ek die verkoop te boek stel. En so gaan ek aan, so in data volgorde, waar het by deurlopend is. Waar ek werk op 'n periodieke stelsel, tel ek al die aankope vir die jaar by mekaar, plus die hoeveelhede, en ek gaan kyk in totaliteit hoeveel het ek verkoop. En dan afhangende van my voorraad waardasie metode, gaan my koste van verkope uitgewerk word en my eindvoorraad uitgewerk word. Ek sê weer vir jou, waar ek praat van eenhede iewers in jou vraag, dan doen jy jou antwoord in 'n tabelformaat. Die ander naam daarvoor is die voorraadkaart metode. Die voorraadkaart metode. Die taal van die transaksies, die eenhede, die prys per eenheid en dan die totale waarde van daardie transaksie wat plaasgevind het. OK, nou wil ek jy met 'n pen en papier uittel asseblief. Julle gaan nou vir my 'n paar somme maak. So ek soek van jou, het jy pen en papier en 'n calculator al hier, kan jy so met jou kop uit doen, want is baie eenvoudig. So ek wil asseblief hê gaan kryf my pen en papier en 'n sakrekenaartjie asseblief. In al hierdie voorbeeldjies wat ons nou gaan doen, gaan ons BTW ignoreer. Right, hier is die eerste oukie. Die volgende inligting met betrekking tot voorraad is beskikbaar. Hulle gee vir my my beginvoorraad, dis R10,000. Hulle gee vir my my aankoop is R5,000. Ek het aankoopsterugsendings gehad van R1,000 en koste van verkope gehad van R8,000. Bereken gaga vir my die eindvoorraad. Bereken gaga vir my die eindvoorraad en ek gaan een van julle vra om my te antwoord. Hey, julle klaar? Juffrou Kulyn? Juffrou Kulyn, geef ons gou die antwoord. Jana Kulyn, is jy daar? As jy my nie antwoord nie, dan haal ek jou van die lys van mense af wat hierdie Zoom-sessie bygewoon het en dan het jy nie die Zoom-sessie bygewoon volgens my records nie. So as jy my nie wil antwoord nie, as jy my in die chatbox geantwoord. So ek kan nie die chatbox sien as ek my shares, my screen share nie. So ek wil nie die chatbox sien nie. Ek wil lyn hard op asseblief, unmute jouself en gee my die antwoord. Hallo mevrou. Sorry. Ek het van die eindvoorraad 6000. Wat sê, hoe het jy daarby uitgekom? Ek het gesê, sê die beginvoorraad plus die aankope minus die terugsendings en minus koste van verkope. Alraai, presies soos wat daar op die skerm staan, nê? En toe het jy by die 6000 uitgekom. Dames en here, is belangrik dat julle ook die teerekening storie onder die knie kry.
My openingssaldo was 10.000. Ek het R5.000 se voorraad aangekoop op die debietkant. Ek het R1.000 teruggestuur op die kredietkant. Ek het koste van verkope gehad aan die kredietkant van R8.000. So dan is my balanserende syfer die R6.000 se eindvoorraad. Nou kies my sê, maar jy seker simpel. Dis mos baie eenvoudig, enige Bobbejaan kan dit doen. En dan lag ek lekker vir jou, want in 'n toets of eksamen sit ek BTW by. Ek geef jou miskien krediteure en jy moet terugwerk na die voorraadrekening toe en dan wat moet jy onthou? Teen watter waarde gaan voorraad hierso teen aankope wees? Nadat ek die BTW uitgehaal het, nê? So moet dit nie so eenvoudig laat maak nie. Jy is baie belangrik dat jy weet voorraad sluit BTW uit in die geval van waar ek 'n BTW ondernemer is en ek kan daardie BTW eis. Oké, okay, tweede een. Weer op 'n stukkie papier. Begin voorraad 10.000, aankoop 5.000, aankoop terugsending 1.000, eindvoorraad 6.000. Bereken gaf ons die koste van verkoop asseblief. Ben Boeta, wat is jou antwoord? 8.000. Hoe het jy daarby uitgekom? Ek het begin voorraad en aankope by mekaar opgetel en toe het ek aankope en eindvoorraad afgetrek. Het jy die terugsendings en die eindvoorraad afgetrek, nê? Toe kom jy by koste van verkope van 8.000. As jy weer eens kan jy die T-rekening formaat kry, jy moet nooit die waarde van 'n T-rekening onderskat in hierdie lewe nie. Openingssaldo 10.000, aankoop 5.000, terugsendings R1.000 op die kredietkaart. Uitvoorraad oorgebring is bokant die totaallyn 6.000 en dan word dit natuurlik in die debietkant afgebring want is die onder die lyn een wat dan tel as 'n debiet op 'n kredietsaldo. En dan werk ek as dan my balanserende syfer is dan koste van verkope. Kyk, is die derde oukie, die volgende inligting met voorraad is beskikbaar. Begin voorraad 10.000, koste van verkope 8.000, aankoop terugsendings 1.000 en eindvoorraad 6.000. Hulle wil hê met aankope vir ons bereken. Groot asseblief. Inge Furie, gee gaf ons jou antwoord. 5.000, mevrou. Okay, het jy daarby uitgekom? Die begin voorraad, minus die terugsendings, minus die voorraad, minus koste van verkope. Okay, selfs as wat jy daar op die skerm verstaan, dan sê jy, as jy nooit weet hoe meer goed te doen nie, en het raak een bykie meer ingewikkeld, dan skryf jy vir jouself die formule neer. Begin voorraad plus aankope min terugsendings min eindvoorraad is gelyk aan koste van verkope. En nou was aankope was X gewees, jy vervang hom met X en dan 'n graad 1 sommetjie kom jy dan by X se waarde uit. So as jy nie weet wat om te doen nie, dan se ou X sien ook altyd in 'n ou vergelykingkie wat jy die antwoord van ken en wat jy die formaat van die vergelyking ken, baie handig. Weereens kon jy dit in T-rekening formaat gedoen het, openingssaldo, terugsendings, koste van verkope en eindvoorraad en dan was my balanserende syfer my aankope syfer gewees van R5.000. Goed, hier gee jy vir my aankope van R5.000, koste van verkope van R8.000, aankoop terugsendings van R1.000 en eindvoorraad van R6.000 en nou wil jy met die begin voorraad vir ons bereken, asseblief. Stijn Pretorius, wat is jou antwoord? Stijn
10.000, mevrouw. Hoe het jy daarby uitgekom? Ek het die koste van verkope plus die eindvoorraad plus die aankope minus, plus die aankoop terugsendings minus aankope. Ok, so precies daar wat daar staan, het in aanvoorraad 10.000 uitgekom. Baie belangrik, kan ek weer die teerekening gebruik en as ek weet waterkant toe word aankope toegesteld, terugsendings, koste van verkope en eindvoorraad, dan kan ek as een balanserende cijfer daar die 10.000 rand gaan bereken. So, het is baie duidelijk dat jy kan sien door al die voorbeelde door dat begin voorraad aankope, terugsendings, eindvoorraad en koste van verkope allemaal met mekaar verband hou, so dit is belangrik dat jy dit weet. Goed, hier sal gee vir ons verkope, hulle gee vir ons koste van verkope, hulle vraag vir ons wat is bruto wins, en dan is jy regtig waar, as jy nou nog nie weet dat verkope met koste van verkope gelijkstaande aan bruto wins is nie, dan kan ek jou nie help nie. So bruto wins baie duidelik hierso is gelijkstaande aan 20.000 rand. Goed, nou wil ek hier, bereken gou vir my die bruto wins persentasie asseblief. Die bruto wins persentasie. Nariko Kutsia? 20% mevrouw. Ok, so is die 20.000 daar so deur die 100.000. Nee, baie makkelijk. Right. So, en dit is ook hetzelfde as my winsopslag op verkope. Nee, my winsopslag op verkope, vat ek my bruto wins, ek deel dan deur my verkope, dit gee dan vir my 20.000. Selfde story werk, ga gou vir ons uit die winsopslag op koste van verkope nou. Winsopslag op koste van verkope. Halvermeling. Is 25%. 25% en hoe het jy daarby uitgekom? Ek het gesê dit is 20.000 op 80.000 maal 100. Is reg, 20 oor 80, dit gee vir ons 25%. Alright. Bereken gaan vir ons koste van verkope, as verkope 100.000 rand is en die bruto wins persentasie 20% is. Tanya, se iPhone, wat sê jy? Tanya? Is Tanya nie meer met ons nie? Tanya, jy is geskraap van die lys nie? Kan jy meer Klingenberg, wat wil doen? Gee jy vir my? Mevrou, ek het 80.000 gekry. Ok, het jy daarby uitgekom? Mevrou, ek het gesê dit is 100.000 maal 80 op 100. Want ons gebruik ons die formule van 80 plus 20 gelijk aan 100. Of ek al gesê het, wins is 20% van daar is 100.000, met ander woorde, 20.000, 20% van 100.000 is 20.000, 120 is 80, so either or geef jou precies die selfde. Right, hierso verkope is 100.000 en die winsopslag op koste van verkope is 25%. Werk nou vir ons uit koste van verkope asseblief. Verkope is 100.000 en die winsopslag op die kosprys is 25%. Wat is die koste van verkope? Nika de Lange? Mevrouw, ek is nie seker hoe om dit te doen nie. Ok, kan iemand daar help? Mevrouw, jy vat die 100.000, maal met 100 op 125.
Ons hier hebben nooit hier ook vergelijking kunnen. Weet je wat, ek meen, ek is al uit van die lang in die tand nie. Maar zodra ek enige iets sien van winsopslag presentaties en enige vraag, soos wat ek het lees, dan skryf ek sommer gou-gou dadelik vir my hierdie formule neer. So die eerste belangrike ding wat jy moet kyk is, wat gee hulle vir my? Die wins op wat? En hierso het hulle vir my die wins gegee op die kosprys, wat 25% is. So dan is kosprys 100. So met andere woorde, 25% op 100 geef my 25 en dan is my verkoopsprys 125. So nou gee hulle vir my verkoopsprys, hulle sê dit is R100.000. So nou by my kosprys uit te kom, is dit 100 gedeeld deur 125 maal dan my verkoopswaarde van 100.000 en dit gee dan vir my R80.000. So skryf hier jou formulietjie neer, as jy die formulietjie het, al wat jy moet versigtig wees, is jy die regte dinge 100 maak. As hulle vir my my winsopslag op verkope gee, dan word verkope 100. Wins sal dan 25 gewees het, en dan sal kosprys 75 gewees het, om hierdie ding te laat balanseer. So as jy net mooi lees, en dan skryf jy hierdie ding neer, dan sê jy, is my wins op my kosprys, of is my wins op my verkoopsprys? In hierdie geval op die kosprys, dan is kosprys 100 en dan werk ek verkoopsprys uit. Is my verkoopsopbrengs gegee, so dis 100 op 125 maal 100.000 en dan vir my koste van verkope van 80.000 gee. So weer eens, sien jy nou, dat hierso sien ons die verband tussen verkope, koste van verkope, bruto wins en winsmarges. Okay, 20% op verkoopsprys is 25% op kosprys en ons het daai somme gesien, so ons is allemaal baie happy, hierdie genade hoop ons so. Right, nou, voordat jy in die slaap raak, kom ons doen iets bietjie meer interessant, die volgende inligting is ook beskikbaar. Ek gee vir my verkope van 100.000, ek gee vir my my winsopslag op my kosprys, op koste van verkope, 25%, en dan sê hy vir my R10.000 van daardie verkope van R100.000 was 'n spesiale uitverkoping gewees. En daardie R10.000 se verkope het ek gedoen teen kosprys min 10%. En hy wil hê jy moet koste van verkope bereken. Doen daai enige geval ons. Zijn, denk jy van is roos as ek reg kan onthou. Zijn, sê vir my. Mevrou, ek het getal van 81.000 gekry. 81, ok, kom ons gaan kyk gaan. Dames en heren, die eerste ding wat ek moet doen is, ek moet gaan bepaal wat se verkope het wat se formule wat op hom van toepassing is. So ek het in totaal R100.000 se verkope gehad. R10.000 was spesiale verkope. So R90.000 was normale verkope. Hulle het vir my hierso gesê my winsopslag op die kosprys was 25% gewees. So met ander woorde, dan is kosprys 100, 25% van 100 is 25 en my verkoopsprys was dan 125. So dis my normale verkope, dis my normale winsopslag persentasie en die bedrag van my normale verkope was R90.000. So as ek op my normale verkope my bruto wins wil gaan uitwerk, ag nie my bruto wins, my koste van verkope wil gaan uitwerk, dan is dit 100 op 125 maal die 90.000, 100 op die 125, maal die 90.000, wat 72.000 was. As ek bruto wins wou uitgewerk het, dan was het 25 op 125, maal 90.000. Maar ek stel nie nou die bruto wins nie, hulle het vir my koste van verkope gevra, so ek stel belang in koste van verkope. So dis die koste, 100,
gedeeld door die 125 maal die verkoopsopbrengs van 90.000. Ja, het is 8-3-1-1, sorry, ek het vergeet om hem raag te maak, het is 8-3-1-1. Nou vir die speciale verkope, nou luister nou vir die antie, waar hulle vir my sê, die uitverkoping is teen kosprys min 10%. Moet nou om hemelsnaam nie die lang pad vat en hierdie ding nou probeer aanpas nie, want jy gaan een fout maak, you believe me. Dan is die makkelijkste om te sê, elke baal, sê vir my kosprys min 10%. So dan vat ek kosprys as 100 en ek trek 10% van 100 af, wat 10 is. So 100 min 10% van 100 is 10 en dit geef vir my 90. So om nou by die finale cijfer uit te kom, wat is dan my koste van verkope? Dis dan 100 gedeeld door 90 maal die verkoopsopbrengs van 10.000 wat 11.111 is. So my totale koste van verkope is dan 72.000 plus 11.111 wat 83.111 is, nie 611 is nie, 83.111 is. So as hulle vir jy sê kosprys min iets, dan sê jy kosprys is 100, jy min wat jy ook al moet min, jy kry die verkoopsopbrengs en dan pas jy weer eens jy formuliekie toe, 100 gedeeld door 90, waar die verkoopsopbrengs van 10.000 raak. Want as jy besef, die goed is verkoop teen kosprys min iets, dan moet jy nou ons bietjie verder ding, dit beteken is verkoop teen een prijs wat laar was, as waar teen het aangekoop is. Dit is aangekoop vir wat een bedrag ook al, ek het 10.000 rand sy verkoopsopbrengs gekry. So met ander woorde, die verkoopsopbrengs moet laar wees as wat het my gekos het. En hier kan jy duidelik sien dat het het my 11.111 gekos. So ek het die goed wat my soveel 11.111 gekos het, gaan verkoop vir 10.000, een bedrag laar as wat die werklike koste is. Jy kan jouself altyd hier gaan toets, nee? As dit die kosprys is 11.111, dan moet ek 10% van 11.111 gaan uitwerk en dit daarvan gaan aftrek en dan moet ek terugkom na die 10.000 toe. So jy kan jouself deur in tyd toets of jy reg werk en of jy iewers die pad verlaat het. Ok, die volgende inligting is beskikbaar en geef my verkope 100.000, koste van verkope is die vraagteken, die winsopslag op koste is 25%, dan sê hulle 10% van die verkope was op 'n uitverkoping teen verkoopsprys min 20%. Waar kom gou vir ons uit? Waar is Fatal Jaad? Sê gaf vir my. Waar is Fatal Jaad? Jy het ook vir my lys af, jy het ook in die klas by gewoon nie. Is Tanja sy iPhone al terug? Ons heren, hierdie sessies het geen waarde as jy net inlog om jou naam daar te wys en dan verdwijn jy van die aardbol af. Jy doen my nie gins om het by te woon nie. Jy doen jy self een gins om het by te woon. Ok, Andrie Gwepener, sê jy gaga vir my? Sê my vir 5 minute te skoon, ek sê bezig wat op te werk. Hoi. Askies mevrou. Dis terug. Nee mevrou, dis die nie, ek was nog altyd hier gewees. Ek het net 'n vraag oor die vorige voorbeeld mevrou. Waar ons die verkope gehad het minus die 10% op die
op die verkoopsprys. Hoekom het ons daai R10,000 net so gebruik en die 10% afgetrek? En hoekom het ons nie die koste van verkoop op die R10,000 gaan uitwerk en toe 90% daarvan uitwerk? Is jy wel? As jy baie tyd op hande en dan kan jy so ontwerp solank jy by die antwoord uitkom met ek vrede. Oh, wat ek nie. Okay. Nie die lewe vir jouself moeilik maak nie. Jy het nie tyd in 'n rek vraag om 'n 10-dag toets te skryf om by so simpel antwoord uit te kom. So hierdie is rarig die maklikste en die gouste manier om by 'n antwoord uit te kom. Maar as jy 'n ander pad geloop het, be my guest. Maar jy gaan foute maak as jy sulke lang somme doen. Dit weet ek uit ondervinding uit. Okay. Dis reg, so dankie mevrou. Mevrou, ek my antwoord is heel waarskynlik verkeerd, maar is dit 86,222? Kom, die totale verkope was 100,000. So nou moet ons eers in sy twee beentjies gaan opdeel. Hoeveel was normale verkope? Hoeveel was spesiale verkope? 90,000 was normale verkope, spesiale verkope was 10,000. Hoe lyk my normale winsopslag persentasie? 100 plus 25 is 125. Dit is presies dieselfde as die vorige vraag. So, hoe kom ek nou by my koste van verkope uit op daai 90,000? 100 op 125 maal 90,000 is 72,000. Toe gaan dit. Sorry. Al sit jy afslag wat op die voorraad, die koste van verkoop nie net op normale verkope en dan niks gebeur nie. So op normale verkope, onthou die vraag sê vir my hierso. Hy sê hierso R10,000 van die verkope was die verkoopsprys min 20%. So R90,000 is teen die normale pryse verkoop. So daai R90,000 wat teen die normale pryse verkoop is, vir hulle gaan ek dan net die my normale winsopslag persentasie gebruik, daarso sy, om by sy, op daardie gedeelte, by sy koste van verkope uit te kom. Maar die R10,000 spesiale verkope, daar moet ek nou 'n nuwe winsopslag persentasie gebruik, want hierdie een is nie geldig, die oorspronklike een is nie geldig op spesiale verkope nie. As ek maar dis maklik, die normale verkoopsopslag persentasie is 100 plus 25 is 125. Toe ek die spesiale verkope gedoen het, het ek by normale verkoopspryse, daai 125, laat val met 20%. So wat is 20% van 125? Dit is 25. So die winsopslag persentasie wat ek gebruik het by die spesiale verkope was dan 125 min 100 of min 25 is 100. My kosprys kan nooit verander nie. As ek R10 betaal het vir 'n item, dan maak ek nie saak teen wat ek hom verkoop nie, maar ek het nog steeds R10 vir hom betaal, so ek kan nooit in daai kosprys gaan staan en voeter nie. So daai kosprys bly 100. Nou wat het ek nou nodig om my vergelyking te balanseer? Dit beteken ek het geen wins gevat op daardie spesiale verkope items nie. So dit beteken 100 op 100 maal die R10,000 van die spesiale verkope gee dan vir my weer R10,000. So die kosprys van die spesiale verkope was ook R10,000. So totale koste van verkope is dan R82,000. Die feit wat julle maak. OK. Die feit wat julle ouens maak is julle trek daar 20 af en dan eindig julle hier op 105. Dis nie 20 nie, dis 20% van die verkoopsprys. So jy moet onthou, dit gaan oor die 125 maal die 20%. Maar dan vir my die 25 gee wat ek moet aftrek om by die nuwe verkoopsprys uit te kom. So nou raai, het julle hom? So daar sou sy dan R72,000 op die 90,000, R10,000 op die spesiale verkope, in totaliteit R82,000. Dan sê jy, dit is so moeilik soos wat daar goed kan kom, dit is rarig waar, nie 'n probleem. Jy moet net genoeg van hierdie somme doen. Nou kom ons praat vinnig, ek dink ek het Afrikaans, ek kom ons praat vinnig oor versekering. Nou, by versekering moet ek gewoonlik die eindvoorraad gaan bereken soos op die datum net voor wat ook al plaasgevind het. Die rede vir die versekeringseis. Dit kan 'n brand wees of kan 'n storm wees of 'n kanaal of wind of wat ook al wees. Nou,
ek weet nie, ek gaan nou bereken, wat is my eindvoorraadcyfer, en by hierdie somme, skies, maak ek gebruik van daardie koste van verkope ding van my. Begin voorraad plus aankope plus aankoopsverwante kostes, min eindvoorraad is gelijk aan koste van verkope. Ek gebruik ook hierso dan as uitgangspunt die handelsafdeling van die inkomste staat. Wat is die handelsafdeling van die inkomste staat? Dit is tot en met bruto wins. So dis verkope, min koste van verkope met al sy rekeninkies, gelijk aan bruto wins. En dan het ek gewoonlik hierso normale verkope, spesiale verkope, en dan die hele lot moet saamtel na totale verkope toe. So ek het drie kolomme gewoonlik hier. Ek het die totaal kolom, ek het my normale kolom, en ek het my spesiale kolom. En ja, hierdie goed is my verskriklik lekker, want dit is soos puzzelbou. Jy moet in hierdie template wat jy vir jouself moet gaan neerskryf, moet ek nou gaan uitfigure wat het ek en wat het ek nie. Nou, in die jou eerste stap is gewoonlik om 'n normale bruto wins persentasie te gaan bereken. Jy het dit nou gesien in van die voorbeelde wat jy tot nou toe gedoen het. 'N normale bruto wins persentasie, dit is om my normale winsopslag formule te gaan bereken of te gaan neerskryf. Nou moet jy pas op, hy sê indien daar spesiale verkope gedurende die jaar was, moet ek daardie spesiale verkope gaan uithaal wanneer ek die normale bruto wins persentasie wil bereken. Want wat vir daai spesiale verkope het hy sy eie formuletjie gehad. Nou waar ek eers die normale bruto wins persentasie wil gaan bereken, is ek min geplaag van wat was die winsopslag in vorige jare vir spesiale verkope. Ek stel dan net in my normale bruto wins persentasie belang. Nou sodra ek my normale een het, dan skryf ek om neer wat hy ook al mag wees. En nou moet ek begin puzzle bou. Daardie normale bruto wins persentasie word dan deurgetrek na die huidige periode toe. So nou skryf ek my template neer wat ek my verkope min koste van verkope, begin voorraad aankope, aankoopsverwante kostes min eindvoorraad is gelyk aan bruto winsie. En nou gaan ek sê, ok, as ek totale verkope het, en ek het normale verkope, dan kan ek mos uitwerk wat is speciale verkope. As ek speciale verkope het, en ek het normale verkope, dan kan ek mos die twee by mekaar tel, en ek kan by die totaal uitkom. So nou kan ek heeltyd speel tussen hierdie kolomme, of by die totale een uitkom, of by die normale een uitkom, of by die spesiale een uitkom. Want die drie moet heeltyd kruisbalanseer met mekaar. So ek sê gebruik die handelsafdeling van die staat van wins of verlies as 'n template, jy skryf hom vir jou neer en dan begin jy syfers insit. Voltooi die template so ver as moontlik met die bedrag wat gegee is. Met ander woorde, nou het ek my totaal kolom, ek het my normale kolom en ek het my spesiale kolom. En nou nadat ek alles wat gegee is, gaan neergeskryf het, gaan kyk hoeveel kan ek nou gaan bereken as 'n balanserende syfer. Byvoorbeeld as ek die totaal en die spesiale verkope het, dan is my normale verkope die spesiale, ag die balanserende syfer. En nou gaan ek pas my winsformules toe. As ek daar my normale wins, bruto wins persentasie bereken het, en ek het my normale wins opslag formule neergeskryf, nou kan ek net gaan en sê, wel as ek nou normale verkope vir die jaar het, is dit 70/100 maal my normale verkope. En dit gaan my koste van verkope wees. As hulle vir my wins opslag of my wins formule gegee het vir my spesiale verkope vir die huidige tydperk, dan gaan ek daardie formule gebruik om toe te pas op die bedrag van die spesiale verkope vir die huidige tydperk. So as ek die koste van verkope bereken het op normale verkope, en ek die koste van verkope bereken op spesiale verkope, dan tel ek net daai twee by mekaar en dit gee vir my totale koste van verkope. Nou gewoonlik het ek die beginvoorraad syfer, want beginvoorraad is altyd gelykstaande aan die eindvoorraad van die vorige jaar, en gewoonlik gee hulle dit vir jou. Aankope en aankoopsverwante kostes, gewoonlik gee hulle dit vir jou. So as ek nou begin voorraad het in my koste van verkope blokkie, plus my aankope, plus aankoopsverwante kostes, dan moet ek sê min eindvoorraad is gelyk aan staande aan totale koste van verkope. Maar hier het ek totale koste van verkope alreeds bereken, so daai syfer het ek ook.
toe maar dan een sierende cijfer gaan dan my eindvoorraad cijfer wees. Nou gaan ek my eindvoorraad cijfer gebruik om te gaan bepaal wat was my voorraad gewees op jaar einde. Dames en heren, nou moet ek gaan bepaal, gaan ek alberuime toepas, ja of nee? Wanneer skop alberuime in? Alberuime skop in, wanneer een onderneming onderverseker is. So waar een onderneming sy eindvoorraadcyfer hoër is, as die bedrag waarvoor hy verseker is, dan gaan ek my alberuime klausule moet toepas. Hoe pas ek het toe? Ek gaan kyk na die bedrag wat verseker is, kom ons sê die waarde van my eindvoorraad wat ek bereken het is R100.000, maar ek was slegs vir R80.000 verseker. Ek werk ook uit dat die werklike verlies van voorraad, die waarde van die verlies was R40.000. Dan sê die versekeraar, hy sê man, jou verlies kan maar R40.000 wees, maar jy was die voldoende verseker nie. So wat gaan ek nou uitbetaal? Die versekerde bedrag R80.000, gedeeld dier die waarde van eindvoorraad R100.000, wat vir my 80% gee, maal die verlies wat jy gelei het van R40.000, so ek gaan slegs R32.000 aan jou uitbetaal. Waar ek BTW ondernemer is, kan ek ook die BTW boop die R32.000 van die versekeraar gaan eis. Wanneer ek die geld ontvang van die versekeraar, gaan ek die BTW gedeelte met oorbetaal as BTW uitset aan die ontvanger van inkomste, so wat bly oor in my boeke, slegs die bedrag sonder BTW van die eis. So gaan kyk vir my mooi na voorraad, daar is hier een paar voorbeelde, ons gaan hierdie week nog een paar voorbeelde doen, gaan werk hierdie slides vir voorraad, en maak seker, jy kan achterkom, hoe werk ek eindvoorraad, is my eerste punt, dis die eerste ding wat ek moet uitwerk. Die tweede ding wat ek moet uitwerk, is wat was my verlies. Die derde ding wat ek moet uitwerk, wat is die eis wat ek kan instel? Dames en heren, as ek verseker was vir R120.000 en die waarde van my eindvoorraad was R100.000, dan kan ek die volle R100.000 gaan eis van die ontvanger van inkomste, van die versekeraar. Ek kan nooit eis van die versekeraar meer as die bedrag van my verlies nie. So as my eindvoorraad R100.000 was, ek was verseker vir R120.000, ek het R40.000 se voorraad gehad wat vernietig is, dan kan ek maksimum slegs R40.000 gaan eis, die waarde van die goed wat vernietig is. Ok, is daar enige vraag? Dames en heren, asseblief, ek gaan volgende week, gaan ek maandag, dinsdag en woensdag, nie woensdag nie, maandag en dinsdag gaan ek op kantoor wees, woensdag gaan ek nie op kantoor nie, ek is, môre miskien op kantoor, miskien nie, ek weet nie, maar as jy my wil sien, of as jy een Zoom sessie met my wil reël, op een 1-tot-1 basis, is jy meer as welkom, asseblief, laat ons jou probleme uitsorteer, voor volgende week se toets. Praat! As daar geen verdere vraag is nie, en dan sê ons nou vir mekaar, goodbye, ek het nou 3 uur een volgende sessie wat ek moet bywoon. Right, laat het goed gaan met jou. Tot ziens mevrouw.